hierdie week op Suidooster. Ek is sorry, Jay Saffer, maar wat jy en Zoe gedoen het is unforgivable. Ons het exactly dieselfde gedoen, dus hy vir Sia begin Fredo en Bianca nog saam. Dit is Boete Nazim, my daar Ryan in die hospitaal gesit. Is jy op teksin? Waar kry jy dit? In Ryan se ouers se tuinhuisie, saam met een van die twee vermiste hoestroopbokse. Liesel is weer op die dating app. No way, sy sal nooit nie. Wie net my vertel van die shoplifting incident en dat jy die gerief in jou eie hande geneem het. Jy moet eendag jou baard afskeer. Maandag tot Vrydag, 6:30. Moenie dit misloop nie.